Een plaasmeisie trap dalk voetsporen van modderspore. Trap dalk modderspore in en om jou huis. Maar een plaasmeisie trap spore van goud in jou hart. Nie net het jy gouwe voetspore achtergelaat in elkeen van onze harte wat vanaand hier sit nie, maar jy diep spore in Kobus en gelos. En daarom kan ons vandaag in hierdie besonderse dag saam met julle deel. Kobus is regtig een van die mense en ek dink almal wat hem ken sal met my saamstem. Hy is een van die manne, jy kan hom enige tyd bel en enige tyd vra om jou te help en hy sal nie eers twee keer dink oor nie. Vanaand vervul jy die rol van een beeldskone bruid, maar daarmee te same begin jou rol as vrou, huweliksmaat en levensreisiger vir en saam Kobus. Ek wens vir julle eindelose liefde, geduld, toewyding, maar toch ook kinderlike geluk in julle huwelik en lewe voor. Liefste Kobus, ons groot dag is uiteindelik hier waarvoor ons so lang gewag het. Ek word vandag jou vrou. Jou teddybeer breinoogies het vandag een af reg deur my gekyk. Hierdie is verseker die beste dag van my lewe. Dankie vir al ons goeie tye saam. Ek beloof vandag vir almal dat ek jou sal lief hê en die beste vrou vir jou sal wees wat ek moontlik kan. Ek sal by jou staan deur die moeilike tye, maar ook die goeie tye. Ek sien uit om oud en grys te raak saam met jou en op een dag op ons plaas se stoep te sit en terug te dink aan hierdie groot dag. Ek sal ongelooflik lief hê en ek sal altyd wees. Van welkom ons vanavond, meneer en mevrouw Klaassen.